Goeie nuus. Ons is terug op televisie vanaf Sondag 12 Februarie om 11:00 die oggend op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggend oordenking tyd saam, waar ons kyk na Jesus se woorde baie persoonlik. En in die Johannes 8 waarmee ons besig is, is dit Jesus se woorde met die Fariseërs. En wanneer Jesus met die Fariseërs praat, is dit iets van binne in elkeen van ons is daar iets van die suurdeeg van die Fariseër, né? Dit kan broei binne in jou. Dit lê onder die kombers en dit is maar binne in jou, die selfsug, die hebsug, die godsdienst, die beter as, is maar binne in almal van ons. So kom ons wees eerlik. As ons na Jesus se woorde kyk, dalk sê hy van hierdie goed vir jou en my. Kom ons kyk vandag se Johannes 8 vers 40. Jesus het daarop vir hulle gesê: Eers as julle my, die seun van die mens, verhoog het, sal julle begryp dat dit ek is wat ek is, en dat ek nie uit my eie iets kan doen nie, maar net praat soos die Vader my onderrig het. Jesus sê die antwoord kom dalk eers later, eers as julle my opgelig het. En wat tot dit beteken is natuurlik eers as julle my gekruisig het, nê, gaan julle sien dat ek nooit uit my eie uit gepraat het nie, maar dat ek altyd deur en namens die Vader gepraat het. Hierdie is 'n groot konfrontasie vir my en jou in die lig van wanneer gaan ek en jy sien dat Jesus die regte een is. Jesus sê dit gaan vir party te laat wees, né? Hy sê eers as jy my opgelig het, dan gaan jy sien. Kom ons maak dit positief. Dalk eers as jy na die kruis kyk, dan kom jy agter Jesus het my regtig lief. Jesus het regtig sy lewe vir my gee. Jesus is eerlik in die enigste een wat regtig lief is vir my. Het jy al lank na die kruis gekyk? Het jy al besef Jesus het vir jou gesterf? Het jy al by daai eerlike moment gekom om te besef Jesus is die enigste ware een wat my lief het en sy lewe vir my gegee het? Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dalk eers as ons U verhoog, dan kom ons agter U was altyd die een wat vir my lief was. En daarom moet ek 'n bietjie gaan stil staan by die kruis en net sê dankie Jesus. U het die lewe vir my gegee. Here Jesus, mag ek dit raak sien, mag ek dit besef en mag ek oorgee en dankie sê vir U liefde in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.